Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenkingtyd. Nou ons is by ons 26ste verjaarsdag en is net exciting tye hier so, is lekker, is mooi, is pragtig, is alles goed wat die Here vir ons doen. En ons praat, kom ek gaan, ons het Sondag aand begin met die praatjie oor op die berg of in die bovertrek, God nooi jou. En ek begin dit in Exodus waar die volk Israel uit Egipte uitgekom het, die bloed geslag het, die lam geëet het, nê, nee, reg deur die hele storie van Jesus se kruisdood, dieselfde simboliek, dan deur die see, die doping in jou lewe, die wolkkolom, die vuurkolom, die vervulling met die Gees en die hele mooi paadjie, en dan kom hulle na 50 dae by die berg Sinai uit in die woestyn. En daar wil God met die volk ontmoet en hy sê ek wil julle persoonlik ken en julle lief hê en julle moet my lief hê, my persoonlik ken, gaan julle die uitnodiging vat. Maar kyk nog wat sê die Here, hoe beskryf hy dit? Exodus is 19:6 sê hy, julle sal my koninkryk van priesters wees, 'n nasie wat die Here dien. Dit is wat jy vir Israel moet sê. Hy sê dit vir Moses om dit vir Israel te sê. Hierdie is presies die woorde wat hy in 1 Petrus 2:9 sê. Later, omdat Jesus Christus vir ons gesterf het, is julle my koninkryk, my priesterdom, my heiligheid, né? Nee? Julle is heilige priesterdom, koninkryk vir hom uitgesoek, vir hom uit een kant gesit vir hom. Julle is my volk wat nie voorheen 'n volk was nie. En nou is julle my volk. Dis Petrus skryf duisende jare later hierdie woorde weer en sê deur Jesus Christus het dit nou moontlik geword vir jou en my om daai koninkryke, konings, priesters, profete te wees vir God, intiem verhouding met hom. Die vraag is jy bereid om verder te gaan, want ons gaan nou sien, God gee hierdie offer, hierdie uitnodiging na die volk toe. Kan ek dit nou al bietjie die, wat sê hulle, die spoiler alert gee? Hulle het nee gesê. Wat gaan jy sê? Gaan jy nee sê vir hierdie intieme uitnodiging? Hoor mooi, God wil jou persoonlik intiem ken. God wil hê jy moet hom persoonlik intiem ken. Gaan jy ja of nee sê vir hierdie verder gaan? Nie net godsdienst speel nie, nie net kerk speel nie, nie net Sondag Christen wees, nie net die tipiese ou, jy weet, ek doen my sondes, leef hoe ek wil, maar o ja, ek glo in Jesus nie. Nee, wil jy verder gaan? Wil jy dieper gaan? Wil jy hom ken? Wil jy 'n verhouding met hom geniet? Dis die uitnodiging. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, U sê duisende jare terug, julle kan my koninklike wees, volk wees, julle kan my priesterdom, my profete wees. En dan kom Petrus, dan sê hy, ons is daai koninklike volk van U en priesters en profete, en oor wat Jesus gedoen het. Maar nou is daai uitnodiging nie vir mense, nie vir 1000, nie vir 10.000, nie vir 'n volk, nie vir die miljoene Afrikaners, nee. Nou is daai uitnodiging na my toe. Andries, wil jy daai posisie inneem en my priester, koning en profeet te wees? Ja, Here. Ons wil ja sê vir daai uitnodiging en ons wil leer wat dit beteken om op te gaan in die berg. En ons wil leer wat dit beteken om in die bovertrek te staan, vol te word van die Gees en kind van U te wees, in verhouding met U te lees en voor die koning te verskyn. Ons wil dit leer, Here. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Dankie liewe vriende. Sien jou weer môre. Trots geborg deur Evergreen Turf.